Jy's 'n arrogante, werklose 50-jarige man. Niemand gaan jou ooit in hulle lewe ernstig opvat nie. Hier is jou eie vrou wat jou ernstig op het. Jy is nie man nie, breinpak. Jy kan nie vaste fiets. Kyk hierso, Joe, kyk vir my. Kyk vir my. Kyk, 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 wat? Kom dan. Sommer weer. Ek staan alleen. Ek het nie 'n pa wat my beroemd gemaak het nie. Ek is alleen. Gaan giggel. Gaan giggel daar waar die res van die stert en die stront rondhang. Want julle, dis as gevolg van julle mense wat nie wil luister nie. Dis julle mense wat vir ons poestertjie in die kombuis wegsteek. Dis julle mense wat vir Josef in die put wegsteek. En dis Josef en as poestertjie wat die bruilof kan bring. Nie jy nie. Lees daai naam, ou seun. Lees daai naam. Jy gaan begin luister vir my. Luister nie, luister nie. Ons luister nie vir kaas om uit koppies nie. En dan sit julle so en nog steeds gaan julle ruk eer uit julle monde uit laat gaan, want julle het nie 'n clue wat om te doen om hierdie land reg te kry of om die wêreld reg te kry. Ek moet verander ons jou lewe. Ek moet verander ons jou lewe, seun. Baie. Want julle ouens is gekoncentreerd net op Suid-Afrika. Doen my 'n guns. Ja, doen my 'n guns. Doen my 'n guns. Ja. Yes. Gaan jy Ek aan? luister. Ja, gaan jy aan op TikTok tot jy eendag op die doodsbed lê. Gaan aan op jou TikTok gesprekkies en wat jy wil hê met jou dope en jou Bybelsverse. Jy gaan nêrens kom nie. Jy is nie in die aard nie. Jy is nie deel van die verandering nie. Jy is nie die verandering nie. Ek sê nou vir jy is nie. Jy lewe in 'n fantasiewêreld. Nodig. Ek het 300 kleuterkinders nodig om my te help om te doen. Asseblief, ons wil nie ons kinders naby jou bring nie, asseblief. Bly weg van ons. Natuurlik. Natuurlik. Asseblief, Natuurlik. ek dink dit is baie nee. You're right. Ek dink dit is baie nee. Okay. Goed, gaan met jou TikTok, gaan met jou valse profete, Joe. Dit lyk as jy jou hare sny, lyk jy vir my bietjie meer man as ooit tevore. Maar as jy weer praat van my of my familie op jou lives, invite ons. Moenie mense begin uithaal waar hulle self nie kan verdedig nie. Dis net 'n lafaard wat dit doen. Maar in die brein. Ek het jou nie uitsluit. Ons wag vir jou. Ons wag vir jou. Okay. Hier is jy. En nog steeds. En nog steeds gaan ons, as ons vir Devin luister of as ons vir Steve gaan luister of as ons vir die EFF gaan luister of as ons gaan vir die Pomp luister, sal ons nog steeds die stert wees wat in die stront rondhang. As ons vir die man in die breinpak gaan luister, sal ons die kop word. That's Ek lyk jaloers the op jou. Jy Nee, jy jaloers om die stront rondhang. Jaloers om die stront rondhang, seer mos nie. Klink dit vir jou soos 'n jaloerse persoon of klink dit soos iemand wat jy wil hê moet aanbid word? Wil jy hê die mense moet jou almal aanbid? Ek wil jou aanbid. Ek is nie iemand wat aanbid word. Ek wil hê wie ons moet